Van goorvol tot blydskapvol. Ons almal is keelvol. Die Duitsers het so uitdrukking dat hulle sê ek is neusvol. Ons almal voel dit. Ons is moeg vir beklei, vir politiek, vir onsekerheid, jy noem dit. Paulus roep ons op om vol van die Here se blydskap te wees. Die Griekse woord, kan ek jou 'n goue Griekse woord leer? Vir blydskap, een van die Griekse woorde in die Nuwe Testament is chara. Dit sê lekker, chara. Die Bybel sê ons moet chara vol wees. Wees altyd bly. Jesus leer ons in Johannes 15 vers 11. Hy sê, hierdie woorde het ek vir julle gesê, sodat julle vol blydskap, vol chara kan wees, en dat dit in oorvloed in julle lewe aanwesig kan wees. So hoe skuif ek van keelvol en goorvol en neusvol na blydskapvol? Ek volg Jesus. Ek luister na Jesus. Ek laat toe dat sy woorde afdruk in my lewe. Ek laat toe dat sy gees my vervul. Ek laat toe dat die goeie herder se oorvloedige lewe in my lewe weerklank vind. Dan styg vreugde, dan raak ek vol, want ons is almal vol en dit is nie goed om neusvol en keelvol te wees nie. Dit is beter om vol te wees met die blydskap van die Here. Laat toe dat Jesus jou vol maak met sy lewe, met sy vreugde.